Jy kan vanoggend jou Bybel oopmaak by Matteus 25. Ons gaan 'n paar verse saam lees vanaf vers 14. Vanaf vers 14. Terwyl jy blaai, wil ek dalk net 'n kantlyn nota maak. Ek moet vir julle sê die twee dienste werk vir my goed. Want het voel vir my, ek kan meer mense groet op 'n Sondag. En as ek jou nie vanoggend gegroet het nie, ek probeer oral kom om almal te groet. Maar as ek jou nie gegroet het vanoggend nie, wil ek net nou vir jou sê hallo. Oké. Okay. Want dit is vir my so belangrik, ek wil almal van julle groet. Maar as jy ooit wonder, die tweede dienst is al 'n bietjie minder mense. So die kans dat ek jou gaan groet daas, mag dalk sit jy en sê, ag ja nou, vir wat wil ek jou nou groet? Ek kom vir die boodskap, wie is daar? Sê amen. Oké. Okay. Matteus 25 vanaf vers 14. Kom ons sluit hierdie oor, dan bid ons saam. Vader, ons dank jy in hierdie mooie oggend waar het koud is buitenkant. Here, en ons vroeg moes opstaan om hier te wees. Dank ons die Here dat ons die woord kan oopmaak en kan weer, dis die woord wat lewe gee. Here, dis die woord wat ons lei na verlossing. Dis die woord wat ons trek na heiligheid. En wil vanoggend weer kom vra, Here, dat jy in elkeen van ons harte sal werk, dat ons die persoonlik sal beleef. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Nou, ons is besig met hierdie reeks, wat gaan oor waardes, en ons het die laaste paar weke daar op sil gestaan, en dit is nou eindelijk vir my hartseer, want ek geniet hierdie reeks geweldig. Volgende week maak ons ook klaar met die reeks, en as jy dit gemis het, dan is daar, alles is op die internet. Rian daarachter, en die klankmanne daarachter, hulle sê dit op die internet, een uur na kerk is dit daar, maar hulle sê, it's always better on the big screen, so jy moet maar hier naartoe kom, is altyd beter hier, maar as jy nie hier kan wees nie, dan kan jy dit op die internet kry. Nou hierdie reeks gaan ons oor riglyne, en dis ook riglyne vir ons gemeente, dis riglyne vir jou persoonlike lewe, en vriende, ek wil jou uitdaag, ga net weer die waardes, kyk net weer daarna, en probeer daar die waardes regtig voor die Here en uit die woord uit gaan kyk self of jy, soos ek, hierdie waardes in die woord kry, en dan, dit wat in jou lewe is, wat nog nie dit reflekteer nie, dan daag ek jou uit om te vra, hoekom reflekteer my lewe nie dit nie? En daar is 'n rede hoekom ek dit sê, want elke van die waardes, as my lewe nie dit as belangrik reflekteer nie, dan is die kans goed, ek gaan die prys daarvoor betaal. Die kans is goed, dat ek iewers gaan opmors, en het gaan terugkom na my toe, en het gaan my byt. En baie keer, vooral op hierdie waardes, as dit my byt, dan hou dit soms vas over 4 of 5 jaar, en het hou my terug. En dis nie wat die Here vir ons wil hê nie. Die Here wil ons help om vorentoe te gaan. En dis ook om hy sy woord gee, en dit is ook om ons woorde kry, soos waar die Heilige Gees vir Salomo inspireer om vir sy seun te sê, seun, baken jou koers af, dan sal jy seker wees, as jy hom net vir ons kan opsit, daar so, Chris, baken jou koers af, dan sal jy seker wees van elke tree, moet nie links of rechts wegdraai nie, weer hou jou van die verkeerde koers. Nou, dit is ook hoekom ons die kompas het, sodat ons sê, ons waardes dien soos 'n kompas. Nou, onthou, hier is die waardes wat ons self opmaak nie, hier is waardes wat ons uit die woord van God uit kry, wat vir ons sê, hier is die goed waarop ek my lewe moet bou. Nou, julle sal onthou, ons het vir mekaar gesê, as ek nou die mooie woord, 'n versperring kan gebruik, maar 'n pad, die barrier daar langs die pad, hou my op die pad, dat ek nie van die pad af gaan soos in die tooiskloof pas en my lewenskarretjie rol nie, dat help my om op die reguit pad te bly, waar die Here my wil hê, en dis ook die kompas gedagte, en dit is ook om ons die waardes as ons kompas gebruik, om ons, hulle noem het in Engels, true north, om ons op die regte pad te hou. Nou, ons het die afgelope paar weke gekyk na ses van hierdie waardes, ons kom by die 7-1 vanoggend, ons het gepraat oor 'n ware verhouding met die Here, ons het gepraat oor goeie verhouding met mense, ons het gepraat oor woordvastheid, ons het gepraat oor liefde vir verlore siele, ons gepraat oor heilige lewe, en laas week het Domie Chris met ons gepraat oor diensbaarheid, en ek dink dit was 'n goeie boodskap, as jy dit gemis het, dan wil ek jou vra om dit ook op die internet te gaan luister. Nou, ons kom vandag by die 7de waarde, en dit gaan oor rentmeesterskap. Nou kom ons kyk, daar is 'n baie mooi teksgedeelte in die Bybel in Matteus 25, waar die Here Jesus eintlik uitsluitlik fokus op hierdie konsep. En nou wat ek gaan doen is, ek gaan 'n paar gevolgtrekkings maak uit hierdie teksgedeelte, en dan gaan ek met julle praat oor die areas waaroor ons moet verantwoordelikheid aanvaar. So, rentmeesterskap is om verantwoordelikheid te aanvaar vir dit wat die Here vir my gegee het. Die Here het vir ons almal 'n stel talente gegee. Nou, talente was in die Bybelse tyd, soos julle in die ou vertaling sien, is in die Bybelse tyd geld eenheid gewees. So met ander woorde, dis ook om die nuwe vertaling, dit geld een hierin noem, goue muntstuk, en het julle verstaan, hoekom dit verskil in die ou en die nuwe vertaling. Maar lees saam met my, vanaf vers 14, ek lees uit die 83 vertaling.
Verder gaan het soos een man wat op reis wou gaan. Hy het sy slawe by mekaar geroep en sy besittings aan hulle toevertrouw. Vir een het hy 5 gouden muntstukke gegee, vir 'n ander 2 en vir 'n derde 1. Hy het aan elkeen volgens sy bekwaamheid gegee en toe op reis gegaan. Die een wat 5 gouden muntstukke ontvang het, het dadelijk daarmee gaan werk en 'n wins gemaak van nog 5. So ook die een wat 2 gekry het, hy het 'n wins gemaak en nog 2. Maar die slaaf wat 1 gekry het, het 'n gat in die grond gaan grawe en sy eienaar sy geld daarin weggesteek. Na lang tyd het die eienaar van die slawe teruggekom en van hulle rekenskap gevra. Die een wat 5 gouden muntstukke ontvang het, kom toe en bring die ander 5 saam en sê, meneer, 5 gouden muntstukke het u aan my toevertrouw, hier is dit met 5 ander wat ek wins gemaak het. Toe sê sy eienaar vir hom, mooi so, jy is 'n goeie en getrouwe slaaf, oor min was jy getrouw en oor baie sal ek jou aanstel, kom in en deel in my vreugde. Toe kom die een met 2 gouden muntstukke en sê, meneer, 2 gouden muntstukke het u aan my toevertrouw, hier is dit met 2 ander wat ek wins gemaak het. Sy eienaar sê toe vir hom, mooi so, jy is 'n goeie en getrouwe slaaf, oor min was jy getrouw en oor baie sal ek jou aanstel, kom in en deel in my vreugde. Toe kom die een wat 1 gouden muntstuk ontvang het en sê, meneer, ek ken u en ek weet dat u 'n harde man is, wat oes waar u nie gesaai het nie en pluk waar u nie geplant het nie. Omdat ek bang was, het ek die muntstuk in die grond gaan begrawe. Hier is die geld terug. Toe sê sy eienaar vir hom, jy is 'n slegte en 'n lui slaaf. Jy het geweet dat ek oes waar nie gesaai het nie en gepluk waar ek nie geplant het nie. Dan moes jy my geld in die bank gesit het en ek sou dit by my koms met rente teruggekry. Vat die muntstuk van hom af weg en gee dit vir die een wat 10 het. Aan elkeen wat het sal meer gegee word en hy sal oorvloed hê. Maar van hom wat nie het nie sal ook die bietjie wat hy het weggevat word. En gooi die nuttelose slaaf uit in die diepste duisternis daar buite. Daar sal hulle huil en op hulle tanden kners. Volgende wil ek met julle praat, en dis waarvoor die raamwerk ook is, oor die 5 areas van rentmeesterskap in ons lewe. 5 areas waar ek moet verantwoordelikheid aanvaar in my lewe. Maar voordat ek oor die 5 areas gaan praat, wil ek eers met julle 5, mag ek 'n anglisisme gebruik? Observasies. Ek verstaan, dit is 'n anglisisme. Die regte woord is waarnemings. Maar anglisisme klink so intelligent, denk julle nie, observasies. So ek gaan dit observasies noem vir nou. So die eerste observasie, en jy kan dit binnen in jou raamwerk skryf, as jy dit wil neerskryf, uit die tekstgedeelte uit, want ek wil graag hê, jy moet verstaan waar die tekstgedeelte gaan. Die eerste observasie wat ons maak uit die tekstgedeelte is, almal het iets gekry. Almal van julle wat hier sit, het iets gekry. Niemand wat hier sit, het niks gekry nie. Dit lees ons uit die tekstgedeelte uit, dat selfs die een wat min gekry, het iets gekry. So dis belangrik dat ons moet weet dat hierdie verhaal praat Jesus en hy leer ons hierdie ding dat almal van ons het iets gekry. Observasie nummer 2. Nie almal het evenveel gekry nie. Jesus maak dit duidelik. Ons het gekry volgens ons bekwaamhede. Nou, jou bekwaamheid is min met jou te doen. Dis hoe die Here jou geskep het. Jou genetika, jou DNA, party van julle is baie meer vooruitstrewend in die, nie net in die Here nie, maar in besigheid en alles. En party mense is nie, en dit is ok. Nie almal het dieselfde bekwaamheid nie. En dit is hoekom die Here het vir een 5 gegee, vir een 2 gegee en vir een 1 gegee. Daar's niks fout met die verskillendheid van bekwaamheid nie. En ek gaan dit nou weer vir julle sê. En dis hoekom ek myself nooit met iemand anders mag vergelyk nie. Want dalk sit jy hier en jy's 'n 5 en jy vergelyk jouself met die 2. Oh, shame, kyk hierdie ou, hy kry homself net nie geld nie. En weet jy wat, die Here doen dit nie so nie. Of dalk jy 'n 2 en jy kyk na die een van 5 en jy sê, hoekom is die lewe so onregverdig? Hoekom het ander mense meer as ek? En die Here wil nie, ons moet dit doen nie. Die Here wil nie hê, dit bring geen eer vir die Here as ek myself vergelyk met ander mense en sê, kyk hoe goed doen ek, of kyk hoe sleg doen hulle, of kyk hoe sleg doen ek en kyk hoe goed doen hulle nie. Die Here wil nie dit hê nie. So, ek wil hê, finansieel, op enige aspek van jou lewe, maak jou los daarvan om jou te vergelyk met ander. Dit bring nie eer aan die Here nie. Amen? Ok, observasie nummer 3. Almal moet woeker met wat hulle het. Die Here verwag dit van ons. Wanneer die Here iets vir jou gee, dan moet jy weet, hy verwag van jou om iets daarmee te doen. As jy wat ook al van hierdie 5 areas jy het en hoeveel van wat jy het, dan verwag die Here van jou om verantwoordelikheid daarvoor te aanvaar en om dit te woeker. En as ek woeker, bring ek eer aan die Here daarmee. En dis wat die Here wil hê van my. So, die Here verwag nie van my om meer te gee as wat ek het nie.
maar hy verwag van my om alles te gee wat ek het. Die een wat 5 gehad het, het die Here het vir hom verantwoordelikheid geëis van hom asof hy 5 gekry het. Die een wat 2 gekry het, die Here het van hom verantwoordelikheid geëis asof hy 2 gekry het. Selfs die een wat 1 gekry het, het die Heer vir hom gesê, as jy dit maar net in die bank gesit het, laat het rente geloop het, nie as laat het verdubbel het nie, dan sou ek rente kon trek, my wins daarop gekry het was die rente, en dan sou jy dit kon maak, maar jy het niks gedoen. Ok, so die observasie nummer 5 is, observasie nummer 4 is, allemaal gaan verantwoordelik gehou word. Hulle word ingeroep en gevra, wat het jy met die 5 gemaak, wat ek vir jou gegee het? Wat het jy gedoen met die 2 wat ek vir jou gegee het? En wat het jy gedoen met die 1? So hoor julle weer eens, die Here gaan ons verantwoordelik hou, nie vir wat my vriend gekry het, of my pa gekry het, of my kind gekry het nie. Die Here gaan my verantwoordelik hou vir wat ek gekry het. En dan, die laaste observasie uit hierdie teksgedeelte, wat ek doen, met waarmee ek toevertrou is, hier op aarde, hou direct verband waarmee die Here my toevertrou in die ewigheid. Lukas, stel het een bykie anders. Hy beloon hulle nie om te sê, oor min was jy getrou, oor baie gaan ek jou aanstel. Hy sê, julle gaan saam met my heers oor stede. Nou, julle moet verstaan, hierdie is een eskatologiese gelykenis. Met ander woorde, die Heer is Jesus, wat die disciples kom toevertrou, hy leer sy disciples hierdie, en hy sê, ek gaan weggaan, en ek gaan terugkom, verwysend na die wederkomst. En dan gaan ek vra wat het julle gedoen, met dit wat ek vir julle gegee het. En dan gaan ek julle aanstel daar volgens. Dis nie beloning nie, moet nie hier beloning probeer inlees nie. Hier is verantwoordelikheid wat gegee word. So daar is half en half een bykie van die gordijn wat oopgetrek word om in die ewigheid in te sien wat hierna gaan gebeur. Nou, ons gaan nie nou verder daarover praat nie. Ek wil graag nou met julle gesels oor rentmeesterskap, oor hierdie lewe hier. Want sien, elke van ons wat hier sit, het iets gekry. Of het min of baie is, dit maak nou nie saak nie. Wat ek vanoggend vir jou wil uitdaag, is om verantwoordelikheid te aanvaar vir jou lewe. Ek moet verantwoordelikheid aanvaar vir my lewe. En ek wil hê net vir 'n oomblik, dink gou waarmee die Here jou toevertrou. Dink gou vir 'n oomblik. Wat het jy in jou hand wat die Here vir jou gegee het? Nou ons gaan net na 5 areas kyk. Daar's baie meer en jy kan hier sit en sê, "Ha, jy het vir hierdie ene nie genoem nie, so ek hoef nie daar te asseblief moenie dit doen nie." Okay, jy bly verantwoordelik vir alles wat die Here vir jou gegee het. Okay, is julle reg? Moet net kyk, is almal op dieselfde bladsy as ek. Ons praat oor rentmeesterskap, 5 areas wat ek nou vir julle gaan gee. Nommer 1. Ek is verantwoordelik vir my. Okay, nou voor ek vir julle sê, ek het dit laat, is dit allitereer? So jylle gaan sien die woorde, so dat het ruim, dit is net om het mooi is, so dat is kunst, ok, ek is ook een kunstenaar, probeer wees. Ok, so my geestelikheid, so dit gaan oor my verhouding met die Here, en in alles, sê Matteus 6 vers 33, sê Jesus, beywer jylle allereerst vir die koninkryk van God, en vir die wil van God, dan sal hy ook al hierdie ander dinge vir ons gee. So hier is die belangrike ding, ek en jy moet in ons leven vra, wat stel die Here tevrede? Nou ons het by waarde nommer 1 gesê, dat een verhouding met God is belangrik, en ons kan het hier herhaal, want is belangrik, ek moet verantwoordelikheid neem, en Jesus sê dit ook, vir hom wat baie gegee is, sal daar baie verantwoordelikheid geëis word, en ons sit hier so, elke van ons het een Bybel, elke van ons het vrye toegang tot die woord van die Here, allemaal van ons het vrye toegang om die Here te dien, allemaal van ons het vrye toegang om die evangelie praktisch uit te dra, en ons moet daar verantwoordelikheid aanvaar. Hierdie is een besonderse tyd wat ons het in Suid-Afrika, waar al baie hopeloosheid al buiten is. Nie, hulle, daar is rarig hopeloosheid. Daar is rarig hopeloosheid. Weet julle, by meeste gesprekke, wat ek in by mense kom, is al net bekommernis en moedeloosheid. En wat my bekommerd maak is, dat Christene is net so moedeloos, soos die mense wat in die wêreld is. En julle, ek wil jou net herinner, ek moet myself ook herinner, julle moet, ek het kinders ook, en dan dink een mens, moet ek vlug of moet ek bly? En dan gaan soek jy in die Bybel, wie het nog gevlug, so dat ek myself kan regverdig om te vlug. Nou, okay, hoorie, as die Here vir jou een geleentheid gee, om uit te gaan, om te gaan werk in die buitenland, onthou waar jy jou 10de moet gee. Oh, jyne. Waar was ek nou? Ok, my verhouding met die Here, hoe het ons daarby uitgekom? So, my verhouding, ja, ons moet nie moedeloos, ons moet nie lyk soos die wêreld nie, en die kans is goed, dat as ek lyk soos hierdie wêreld, is omdat my verhouding met die Here nie diep gewortel is nie. Julle, hier is die beste tyd om die Here uit te leef. Almal is moedeloos, almal is morbid, almal is down the dumps, en ons het die geleentheid om vir hulle te wys, Jesus leef in my.
maar ons is saam met hulle moedeloos en morbid en negatief. En die Here wil nie eintlik dit hê nie. Verstaan julle? As jy uitgedaag op dit. OK. So in 101, 201 en 301 kom daar 'n tema die heeltyd oor en oor en oor. En dit is ek en Tanya en die leierskap van hierdie gemeente, Johan Marie en Alex Stein, aanvaar verantwoordelikheid vir jou. Ons aanvaar verantwoordelikheid vir jou geestelikheid. Ons wil hê jy moet groei in die Here. Maar julle al skryf ons hierdie boekies een keer 'n kwartaal. Al doen ons die beste met die Johan Marie daar bo met die orkes, daar bo met die kinders en die groepe en ons gee sonnaskool en ons berei regtig voor. En ek wil vir julle regtig sê daar gaan baie ure in my voorbereiding vir my preek in. En probeer ek regtig om alles in plek te sit dat jy geestelik kan groei. Kan ek nie geestelike groei by jou veroorsaak nie. Dis iets wat jy moet anker in die Here. Dis iets wat jy by die Here moet kry. En wie van julle kyk MasterChef? Ek doen nie, maar ek hoor dit gaan oor kos, so ek sal daarvan hou dalk. Nou kom ons sou sê ons kry die wenner van MasterChef hier in elke Sondag. En elke Sondag berei hy vir elkeen van ons 'n 450 gram steak. Voor op die beste moontlike manier. Nie te gaar nie, maar ook nie te rou nie. En dit is die beste gebakte groente en aartappels met die beste sousse. Julle kan sien ek weet nie regtig baie van kos hier so, maar ek weet daar is seker goed. En ons eet hierso. Wie van julle sal daarvan hou? OK? En ons eet hier lekker saam. Maar jy gaan huis toe en jy eet vir 'n hele week lank niks nie. Dan kan daai maakie saak hoeveel voedingswaarde daai bord kos het nie, gaan dit nie vir jou iets beteken nie. Jy gaan ongesond wees. En vriende, net soos dit met my verhouding met die Here, my geestelikheid, waar ek moet verantwoordelikheid hou. Ek kan nie net op 'n Sondag in die woord van die Here kom nie. Ek kan nie net op 'n Sondag by die Here uitkom nie. Ek weet ouens, ons is in 'n baie besige tyd en die van julle wat kinders het ook nog. Ek sien die mamas en die pappas wat moet afvat by die werk en dan ry hulle in Milnerton toe en dan sit hulle in die verkeer en alles. Dis aaklig. En dit vat al jou tyd en ek bedoel dis waar ons nou is. Jy kan hoor dis waar ek is. Die kinders vat nou die tyd en dis ok. Jy gee vir hulle, maar ons mag nie ons lewens so besig maak dat ons nie by die Here uitkom nie. Ons mag nie. Ons moet verantwoordelikheid aanvaar vir ons verhouding met die Here, ons geestelikheid. OK, dis nommer 1. Nommer 2, ek moet verantwoordelikheid aanvaar vir my gawes en talente. Sien julle hom so? Ek was so bang julle mis dit, so ek moet julle aandag net daarop vestig. So dis my geestelikheid en my gawes. Efesiërs 4 vers 7 sê, aan elkeen van ons is 'n genadegawe gegee volgens die mate waarin Christus die gawes uitdeel. So elkeen van ons het gekry, maar nie almal het ewe veel gekry nie. Nou, dalk moet ons net sê, gawes en talente is nie dieselfde ding nie. Talente is iets wat jy kan hê of jy kind van die Here is of nie is nie. So, party van julle hardloop vinniger as ander. Party van julle kan mooi gitaar speel, Kenneth. En party van julle kan, julle verskil, en dit is okay. Almal verskil, en dit is hoekom ons 'n liggaam is. Nou, daai natuurlike talente is anders as gawes. Wanneer ek die Here Jesus aanneem as my verlosser en ek word weergebore, dan skenk die Vader my die Heilige Gees. En die Heilige Gees kom bly binne in my en dit, die Heilige Gees rus my dan toe met gawes. En dit is bietjie anders, want gawes rus my toe om die evangelie uit te dra en om te werk in die koninkryk van die Here. Maar selfs my talente, nou as ek weer terug by talente, word geheilig in die Here wanneer ek tot bekering kom. Daarom, ek weet nie waar's Kenneth nie, maar Kenneth het in by KK&K in 'n rockband gespeel, jy het geweet. Ek so bly tot bekering gekom, nê. Nou speel hy hier in 'n rockband. en so word sy talente geheilig in die Here en kan dit gebruik vir die Here. En dit is vir almal van ons se talente en ek moet verantwoordelikheid aanvaar vir my gawes en my talente om dit te gebruik. Ek is 'n rentmeester. Die Here leen dit net vir my. Niks behoort aan my nie. Hoorie, niks wat ek in hierdie lewe gekry het behoort aan my nie. Dis net geleen aan my. Dis net soos die eer wat gekom het. Hy het vir die een 5 gegee, vir die een 2 gegee en vir die een 1 gegee en hy gaan alles weer terugvra want dit is syne en hy gaan verantwoordelikheid vra. En dit herinner my aan die woorde wat Paulus vir Timoteus sê: moenie die genadegawe wat jy het verwaarloos nie. Hoorie, as jy iets het wat die Here vir jou gegee het, moet dit nie verwaarloos nie. Bring dit. Bring dit vir die Here. Nou, weet, partykeer dan noem jy name hiervoor en jy, ek waarsku niemand nie, net dat julle weet, ek vra nie mense nie, soos arme Helena, sy gaan nou van haar stoel afskrik, maar sy kom in die week na my, sy sê, wil iewers betrokke raak. Ek vra, weet, nou, hoe is jy? Nee, sy is 'n vriendelike persoon. Sy, wel, dan is het verwelkomingskomitee toe. En sy het vanoggend begin help. Waar is Helena? Helena, is jy hier? Ah, geef haar lekker aan 'n klap, dankie Helena. Sy het vanoggend die eerste keer by die verwelkomingspan. So, sy aanvaar verantwoordelikheid vir wat die Here vir haar gegee het. En vir jou wil ek ook sê,
plas dit aan wat die Here vir jou gegee het. Weet jy, al is jou lewe nou besig, doe net iets, moenie niks doen daarmee nie. Sit dit dan in die bank net, laat het rente loop, hou dit net aan die gang in die Here, sodat jy kan woeker daarmee saam met die Here. Ok, so ontwikkel dit. So, ek is verantwoordelik vir my geestelikheid, my verhouding met die Here, my gawes en talente. Die derde een is, ek is verantwoordelik vir my geleenthede. Efesiërs 5 vers 16 sê, maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Julle, die Here het vir elkeen van ons net so lank hier op aarde gegee. Die Here het vir elkeen van ons net soveel tyd gegee. En ek dink een van die groot fout wat ons maak is, ons is lief daarvoor om uit te stel. Ons is lief daarvoor om belangrike dinge uit te stel. Wanneer ek sit, dan besef ek hierdie ding is belangrik. Soos partykeer belasting, nê? Nee? En as ek myself kry, is 6 maande verby. Weet jy al dit beleef? Is waar die tyd heen gegaan? En dan weet jy wat, dan sê jy, maar dis belangrik, moet dit doen. En voor jy jouself kry, is nog 6 maande verby. En voordat jy jouself kry, is 5 jaar van jou lewe verby. Word jou kinders groot voor jou, en dan is uit die huis, en dan besef jy, jy het nog niks gedoen nie. En net so moet ons verantwoordelikheid aanvaar vir die tyd wat hy het. Weet, as die Here, ons weet nie, dalk het die Here net vir my 40 jaar gegee op aarde. Ek weet het nie. Dalk het die Here vir my 80 jaar gegee. Dis weer eens iets wat anders is. Jy het dalk 5 gekry. Ek het dalk net 2 gekry. Een van ons het dalk net 1 gekry. Maak nie saak hoeveel ek gekry het nie. Wat saak maak, is dat ek verantwoordelikheid aanvaar vir wat ek het. En op die einde van die dag, het ek net 1 dag. En dit is? Dit is vandag. Dit is aldag wat ek het. En daarom moet ek die tyd uitkoop. Ek moet nie belangrike goed uitstel nie. Ek moet nie sê, weet jy wat, hierdie ding is belangrik, ek sal dit later doen. En dan uitstel en uitstel en uitstel nie. Ek moet dit aangryp wat die Here vir my gee. Prediker 9 vers 10 sê dit so mooi. Salomo sê, doen met toewyding alles wat jou hand vind om te doen. Ek stop die vers in die middel. Weet jy wat sê die res van die vers? Want in die doderyk waarin jou pad is, kan jy nie goed of sleg doen. Ok, so maar Salomo maak dit duidelik, die dood kom vir elkeen van ons. Kyk, jy kan 'n klomp goed ontduik. Jy kan, jou boetes wat jy kry, kan jy ontduik. Jy kan dit ontduik. Ek doen nie, ek bedoel nie dat ek boetes kry nie. Jy kan belasting probeer ontduik, maar een ding kan jy nie ontduik nie. Jy kan nie die dood ontduik nie. Almal van ons wat hier sit, as die Here vertoef om te kom, gaan almal van ons dood gaan. Wie kan amen sê daarop? Ja, dit gaan 'n grim amen wees. Amen. En daarom moet ons daai tyd uitkoop. Nou julle, tyd wat ek verloor het, kan ek nooit weer terugkry nie. Tyd wat verby is, kan ek nie terugkoop nie. En dit moet ons nie ontmoedig nie, en ek wil niemand van ons ontmoedig hierso nie, want dalk sit jy hier en jy het tyd gemors tot nou toe. Daai tyd moet my en jou liewer inspireer. Daai tyd wat verlore gegaan het, moet ons liewer inspireer om te sê, van nou af koop ek die tyd uit in die Here. Van nou af koop ek die tyd uit. Want hier daar's niemand wat tyd so waardeer, soos iemand wat by die dood omgedraai het nie. En julle, dit moet nie so iets dramaties vat in ons lewe, om te besef, daar is belangrike goed waarvoor ek moet verantwoordelikheid aanvaar nie. John Wesley het gesê, ek het dit lang terug vir julle gelees, maar ek lees dit nou weer. Hy het gesê, do all the good you can, by all the means you can, in all the ways you can, in all the places you can, at all the times you can, to all the people you can, as long as ever you can. Aanvaar verantwoordelikheid vir tyd. Ok, nou kom ek by 'n lekker ene. So ons kyk geestelikheid, gawes en talente, geleenthede, my gesondheid. My gesondheid, ek moet verantwoordelikheid aanvaar vir my gesondheid. Paulus skryf in 1 Korintiërs 6 vers 19, en nou moet ek vir julle sê, ek is onregverdig met die vers, want die vers se agtergrond gaan oor ons sedelikheid, maar ek dink tog is van toepassing hier ook op hierdie onderwerp, oor gesondheid. 1 Korintiërs 6 vers 19 sê, of besef julle dan nie dat julle liggame 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Onthou, ons het vir mekaar gesê, dat die Heilige Gees is nou in ons van wedergeboorte af, God het klaar die tempel kom herbou, hoe het hy dit gedoen, uit die kerk kom herbou, dis ons is die tempel van die Heilige Gees. Dit staan hier so. Of besef julle nie dat die liggaam die tempel van die Heilige Gees is nie? Julle die Heilige Gees wat in julle woon, van God ontvang, en julle behoort nie aan julleself nie. So jou liggaam behoort nie aan jou nie, aan wie behoort dit? Dit behoort aan God. So julle is gekoop en die prys is betaal. Julle moet God dus in julle liggame verheerlik. Alles wat ek doen met hierdie is nie myne nie. Dis aan my geleen. Hierdie is die tempel van God. Die Heilige Gees bly hierin. Christus het my gekoop met sy bloed. Daai verlossingswerk beteken ek kan nie doen. Luister. Hulle sê daar's geen beter 4x4 as 'n 1400 Toyota Corolla Eywes rental nie. Glad nie, daai kar kan enige plek gaan.
moet dit nie doen nie, dis nie mooi nie. Nou, as jy my kar leen, ek leen jou kar, verwag jy van my om mooi te ry daarmee? So jy bly wees as ek jou kar leen en ek gaan ry die modder en ek bring hom leeg terug. Ek dink ek het dit al een keer gedoen. Jy is nie van hou nie. Nou net so hierdie liggaam moet ek oppas. Dis net aan my geleen. Dit is nie joune nie. En jy kan nie net sê, ag maar, jy weet, hierdie liggaam gaan in elk geval doodgaan nie. Nee, ek moet verantwoordelikheid aanvaar daarvoor en ek gaan vir julle 'n paar verse lees. Maar eers wil ek net, Paulus sê vir Timoteus in 1 Timoteus 4 vers 8. En dis die eerste vers waarna ek dink jy dink nou. Jy sê, ja, maar Paulus sê, liggaamlike oefening het weinig nut. En as jy die woord weinig vat, dan beteken dit, hoor, dit het omtrent geen nut nie. Vir wat doen julle? Waar is julle mense wat so hardloop? Wat sy kar is stikkend is, ek wil nie gauw sien. Ons het al gedink om 'n fonds op te stel vir die mense wat sy kar is so stikkend is. Ok, nie daarig nie. Het ek een prentjie daarvan? Ok, ek gaan gauw vir julle vertel. Julle moet onthou, as Paulus vir Timoteus skryf, dan skryf hy dit binnen 'n context waar mense loop. Hy het nie karre gehad nie. Ok, so sê nou Paulus, en ons het nou nie, ek wil net vir julle idee gee, Paulus bly, ek en jy bly in Jerusalem en ons wil vir ons Tannie gaan kuier in Nazareth. Chris sê hom vir ons opgooi, handel asseblief. Dan stap jy nou, hoor nou mooi, jy stap van Jerusalem af Nazareth toe. En dit was nie 'n buitengewone, buitensporige staproute nie, dit was 'n normale staproute. Jesus' ouers het dit gereeld gestap, as hulle van Nazareth af tempel toe sou wou gaan. So ok, as jy daai afstand wou stap, was dit net so onder 100 kilo's. 100 kilo's, wat jy Potifar, nee? Daai 100 kilo's, weet julle, hulle het tot 40 kilo's een dag gestap. Dit beteken, as ons gesê, hoorie, kom ons gaan keir gaan gauw vir Tannie, wat sy regte Joodse Tannie se naam? Tannie Susan. Nee, dis Grieks. Maar ons gaan keir vir Tannie Susan, dan gaan ons 2,5 dag stap om daar te kom. En as ons daar kom, dan keir ons gaan gauw, drink een kopie tee en eet twee koeksisters en stap ons terug. Nee. Jy beplan jou routes. Ok, so, hulle was stapfiks gewees. As hulle Pick n Pay toe wou gaan, raai wat moes hulle doen? Hulle kon niks doen nie, want hulle het nie Pick n Pay's gehad nie. Maar as hulle gehad het, sou hulle moes stap. Nou, ek het hierdie ding uitgewerk, as ek nou een van julle was, en ek het gewerk. Dan beteken dit, ek sou in die oggend my kinders vroeg moes wakker maak, 5 kilo skool toe stap. Ek kan dink hoe baie sy hulle daarvan gehou het. Sê, ok, gaan skool toe, daar sê. Nou, ek het my nou verbeel, kom eens as ek werk in Sanlam en Belwel. Dan sou ek 5 kilo's hier naartoe gestap het, nog om en by 10 kilo's soen toe. En dan in die middag sou ek nog 10 kilo's terug moet stap skool toe, om my kinders by die nasorg te kry, hulle op te tel en nog 5 kilo's terug huis toe te stap. Dit is 30 kilo's. Wie van julle dink, dis een bykie baie? Dit is 6 ure elke dag wat jy stap. 6 ure. Nou, hou dit nou in gedachte. Saterdagochtend wil ek die kinders wat vir een roomhuis. Ek maak hulle vroeg wakker en sê, ons gaan Rome's eet by die waterfront. En daar stap ons. Ons gaan Rome's eet by die waterfront. Ons eet ons Rome's en ons stap terug huis toe. Vat ons 12 ure om te stap. Gelukkig is daar 12 ure in die dag, nee. Ons het 15 minuut om daar Rome's te eet. So, julle moet verstaan, wanneer Paulus vir Timoteus skryf om te sê, liggaamlike oefening het weinig nut, dan moet julle verstaan, dit het regtig weinig nut gehad, allemaal het gestap, en hulle was aan die gang, hulle was stapfiks gewees, hulle het waarschijnlijk meer as 1/2 uur of 1 uur een dag gestap, nie soos ons wat ry nie. So, baie keer dink ek, ons kan maar 'n bietjie oefening doen, en ek dink baie van ons probleme, is omdat ons onderaktief is, verkeerd eet, want ons tyd is so min, snaaks hoe meer goed ons doen om tyd meer te maak, hoe minder tyd het ons. Nee? Hoe meer van ons tyd word geabsorbeer. En ek moet verantwoordelikheid aanvaar vir my gezondheid. Nee, net vir julle somme net ietsie nog, ons het al van Matteus 28 vers 19 tot 20 gestap, wat sê, soos julle gaan, maak disciples, soos julle gaan. Nou verbeel julle self, julle is daar saam met Paulus, en nou gaan ons waterfront toe stap vir die oggend, en nou stap ons. En hier is al die mense om jou, allemaal stap. Verbeel julle self, al die karre, maar as die karre nie allemaal stap, dan kan jy met mense praat soos jy stap. En dit is wat die gedagte daar was. Mense het gestap. Hulle was oorals was al mense gewees en hulle het mekaar raak geloop en gepraat. Dis hoekom die tyd anders was, want ons het 'n gedagte moet hou wanneer ons daar praat. Nou, vir ons, ek het nodig dat jy moet so gesond wees soos wat jy kan wees. Nou, nie almal van ons, partykeer is ons genetika swak. En party van ons liggaamlike goed val uit die bus uit partykeer. Maar ons moet nie goed doen
Ons moet nie ons lewe oorgee aan stres, sodat ons liggaam siek raak nie. Ek moet nie my eetgewoontes so instel, sodat ek nie gesond is. Ek moet nie liggaamlik so lewe, dat ek nie gesond moet wees nie. Ouens, as jou predikant het ek nodig, dat jy so gesond as moontlik moet lewe. Want weet jy wat, as jy sukkel met jou gesondheid, dan moet jy jou gesondheid uitsorteer. Stem jy saam? En dan is die evangelieverkondiging nie noodwendig jou eerste prioriteit nie. Daarom, kom ons pas ons gesondheid op. Kom ons pas dit op. Nou, dit is nie altyd moontlik nie. En partykeer raak jy siek, dan moet jy versorging kry daarvoor. Maar maak seker dat jy so gesond as moontlik lewe. Oortuig ek julle met hierdie ding. Ok, die laaste ene. Die laaste ene is my geld. My geld. Ek moet verantwoordelikheid aanvaar vir my geld, want dit is net vir my geleen. En Jesus praat in Matteus 6 vers 24, hy sê, niemand kan twee bazen tegelijk werk nie. Hy sal of die een minder ag en die ander een hoor, of die een meer oor hee en die ander een afskeep. Julle kan nie God en mammon dien nie. Wat vir ons belangrik is in vandagse tyd, is dat ek nie my siel sal verkoop vir geld nie. En in ons moderne westerse samenleving is dit moeilik. Want 6 dae sal jy werk, en die 7de dag sal jy rus. En die 6 dae werk jy, dat jy die 7de dag niks anders kan doen as rus nie. Wie van julle voel partyke so? En dan, en ons jaag, en ons jaag hierdie lewe, ons jaag om te kyk of ek nog 'n paar rand kan kry, nog 'n verhoging kan kry, nog 'n iets kan kry, nog meer kan kry. Maar ons moet versigtig wees, dat ek nie my siel verkoop aan geld nie. Jou geld is 'n geskenk van die Here. En ons moet verantwoordelikheid aanvaar vir dit wat ons gekry het. Kolossense 3 vers 22 sê, wat ook al julle doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. So wanneer ons werk, dan moet ek onthou, ek werk eerste vir die Here. Wanneer ek my geld inkry, moet ek altyd die Here in gedagte hou. Ek het so dingetjie wat ek hier gesê, hoe ek my geld genereer, moet wys dat ek die Here lief het. Hoe ek my geld spandeer, moet wys dat ek die Here lief het. Hoe ek my geld belê, moet wys dat ek die Here lief het. En hoe ek my geld gee, moet ook wys dat ek die Here lief het. Hierdie is die 5 areas waar ons moet verantwoordelikheid aanvaar. Daar's nog, maar hierdie is die 5 hoofareas waar die Here vir ons wil help. Daar's 'n mooi vers in Efesiërs 5 vers 15 wat sê, en dalk wil ek net gou-gou almal se aandag kry, hoor hom gou-gou. Wees baie versigtig hoe jy lewe. Nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandig is. Die Here wil hê ons moet dink oor ons lewe. Dit wat die Here vir ons gegee het, ons moet dink daaroor. En ons moet verantwoordelikheid aanvaar daaroor. Jakobus 1 vers 17 sê die mooie woorde: elke goeie en volmaakte geskenk kom van bo. Elke geskenk wat ek en jy, elke goeie ding wat jy het, het die Here vir ons gegee. En weet jy, dalk sit jy vanoggend hier en jy het redelik baie. Dan moet jy onthou jy het 5 gekry. En die Here het vir jou die vermoë gegee wat jy het, en as jy dit kan woeker om by 10 uit te kom, dan is dit nie omdat ek en jy so grand is nie, is omdat die Here vir ons daai vermoë gegee het. En ek staan verantwoordelik voor die Here vir daai vermoë. Maar wat ons ook al hier doen, moet onthou, is nietig klein in terme van die ewigheid. Jy weet jy, as jy 5 goue muntstukke het en jy maak dit 10, dat jy maar nog steeds net 10 goue muntstukke. Alhoewel jy baie reg gekry het, is dit maar min. Net so in die terme van die ewigheid, om hierdie verantwoordelikheid te aanvaar, wys ek vir die Here dat hy my kan toevertrou met nog. En dis my gebed, dat die Here vir jou, of jy 1 gekry het, of jy 2 gekry het, of jy 5 gekry het, dat die Here vir jou sal seën, dat jy vanoggend sal sê, Here, help vir my om verantwoordelikheid te aanvaar vir elke deel van my lewe. Ek wil vir jou bid. Kom ons sluit die oor aan, bid ons saam. Vader, ek kom dankie in die naam van ons Here Jesus Christus, dat u vir ons die woord gee en hierdie waarhede oopbreek, dat ons besef, maar Here, ons staan verantwoordelik teenoor U, Here, met elke area in ons lewe, elke ding, of dit ons verhouding met U is, ons gawes en talente, ons geleenthede, ons gesondheid of ons geld, Here, ons moet verantwoording doen teenoor U, wat ons gedoen het hier op aarde. En vanoggend kom vraag, Here, dat U vir ons sal help, dat ons sal onthou, selfs my liggaam, en my geld, en my tyd, dit alles behoort aan U. Here, dat ek het op so 'n manier met wysheid sal gebruik en spandeer en sal woeker, dat my verhouding met U altyd daarin sal reflekteer. Ons kom bid dit in Jesus naam. Amen.